sy. Dis ons in Zimbabwe, veilig hierso by Lake Kyle. Ek het gesê ek gaan 'n videoetjie opneem hierso van wat ons doen. Dis vanaand 'n wonderlike voorreg om rustig hier te kan sit by 'n lekker rustige plekkie hierso langs Lake Kyle. Norma Jeans, waar ons nou die derde keer nou ja, wat ons hier so bly. En dis lieflik hierso. Ons is rustig na 'n harde dag van baie challenges. Vroegoggend op, vanoggend daar uit Lutrigard uit, by familie oorgebly. Baie dankie vir hulle wat hulle deure oop was vir ons, dat ons daar kon bly gisterand en lekker geëet en lekker gekuier en vroeg vanoggend op, eerste lig die grens geslaan. En dis nog die vinnigste, ons is 7 uur by die grens gaan kom, die vinnigste ons nog die grens is by Buitbrug. 9 uur is ons deur. Zimbabwe se kant stil. Die mense wil nie inkom in Zimbabwe in nie. Dit is na al die gerugte wat hier plaasgevind het, glo dit is te gevaarlik om te kom. En wat dit sekerlik is, dan kom jy nou net sommer net vakansie hou in Zimbabwe nie. Maar ons is vanaand die enigste mense by hierdie lieflike kampterrein. Soos ons met die eienares gepraat het, wie ons ook nou al ken, Tannie, is dat mense is regtig bang om te kom. En so dis stil. Die ekonomie kry houe. Vandag waar ons gaan aankope doen het vir ons pastore, het ons met hoeveel rand, Jan? 4.500. Gelukkig het ons in Suid-Afrika klaar alles gekoop wat ons moes koop. Ons het nog 'n paar dinge wat ons koop het. 4.200, 4.500 rand. Hoeveel sakkies meel? 20 sakkies. 20 sakkies meel. En 'n sakkies boontjies. En 'n paar sakkies boontjies. Nie eers 'n halwe bakkie vrag goed wat ons kon koop hê. 'n kwart bakkie. So, dis verskriklik. Ek het vandag byvoorbeeld gekyk wat 'n bottle Sunlight gaan jou hierso, 'n gewone bottle Sunlight gaan jou hierso R130, R140 kos. So dis ridiculousness wat alles hier plaasvind. Maar ons is nie hier om te praat en te kla oor die ekonomie en die dinge nie. Ons is hier om die woord te verkondig. En ons het bloot deurgekom hierdie keer op 'n vinnige, die Here het op my hart en op Jan se hart gelê om vir pastore met wie ons, soos ek nou gesê het, 10 jaar plus 'n pad stap. Toe kom hoop bring en 'n bietjie goed te bring, kos, Bybels, geld, maar die groot ding wat ons kom bring is hoop. Ja? Absoluut nie. Wat 'n voorreg. Ek wens almal kan dit beleef. Dis asof die vrede van die Here op hierdie plek is. Ja. Norma Jean, sy is so lief vir die Here en hulle kry swaar. Alhoewel dit so pragtig en mooi is hier, omdat nie mense kom nie. Hulle kry swaar en ons gaan vir hulle ook bid. Ja. En ons kan enigiemand aanbeveel om hiernatoe te kom. Dis regtig een van die mooiste plekke. En die Here ons het net sy hand vandag gesien deur die grens. Daar is soveel mense wat vir ons bid, soveel mense wat vir ons ingetree. Dankie daarvoor vir die gebede. Ons het soveel guns gekry dat dit ons verbaas het toe ons deur die grense gaan het. Ons is verbaas geweest. En ons is daar deur en mense is vriendelik. Padblokkades was hulle vriendelik, kort ons afgetrek en ons versprei die Gospel of John, die God se woord waar ons ook al gaan. En daar is nie meer hoop vir hierdie land nie. En almal wat ons mee praat, weet dis net Jesus. Want daar is nie meer hoop vir hierdie land nie. Daar is niks meer nie. Die trokke staan, die karre staan honderde meters ver vir brandstof. Daar's nie brandstof in Zimbabwe nie, dis droog. Jy bring jou eie brandstof saam. Maar wat 'n voorreg. Ons sien uit na môre. Hulle gaan by 'n hoërskool reël dat ons gaan praat daar. En soos jy gesê het, ons gaan net die goeie nuus bring van Jesus Christus. En wat 'n voorreg dat die Here twee ouens wat net vrygemaak is van haat en rasisme en al hierdie goed gebruik en sê net, Here, hierso, daar gaan ons. So wat 'n voorreg en ons sien uit na môre. Hulle het tot polisie gekry wat môre kom luister en mense uitgenooi. So ons sien werklik uit, want Jesus se woord sê, gaan en gemaak disippels van al die nasies. En Zimbabwe het my lewe verander. En wat 'n voorreg om hier jaar na jaar, meer as 10 jaar te kan kom en te kan sien, al kry die mense so swaar, al gaan die vye boom nie bot nie. En daar's niks meer in die kraal en die voerkraal en dan nogtans jubel hulle.
en hulle juig oor Jesus. So wat 'n voorreg. Zimbabwe gaan jou lewe verander, dit my lewe verander. So wat 'n voorreg. Met hom te wees. Jan, en die guns het ons vandag gehad het by die grens. Gister toe ons daai voorrade pak, die man daar by jou huis het dit so netjies ingepak. Ons het seile oorgetrek, klomp bokse kos en sakke klere. En dis nie gemorsklere nie. Zimbabwe is nie Suid-Afrika se ashoop nie. Dit is ordentlike skenkingsklere. Ek kan net noem, daar's van die toppies van die vrouens wat nog die tags aan het en dan se dierklere. Ja. En ons soek uit wat werklik kwaliteit is wat ons vir hulle bring want dis vir Jesus se kinders. Ja. Ons bring nie gemors hiernatoe nie. Ou gemors nie. Soos ek sê, dit is nie Suid-Afrika se ashoop hier nie. So as jy wil goed stuur vir 'n ashoop, stuur dit ashoop toe. Hierso bring ons goeie goed vir die mense. Ja, en ek wil ook net van die geleentheid gebruik maak om elke iemand wat klere geskenk het, elke iemand wat sy hart oopgemaak het, wat geld gegee het, elke iemand wat die klere gepak het, gesorteer het, mag die Here julle elkeen seën. Julle is elkeen en diesel gegee het. En ons kan net aanhou wat mense net hulle harte oopgemaak het. Elkeen is 'n deeltjie van hierdie skakel in hierdie groot rad van God. En mag die Here elkeen van julle 100voudig seën. Ons roep die seëning oor elkeen van julle. Ja, en die goed was so mooi gepak. Toe ons deur Suid-Afrika se grens kom, ons kom in Zimbabwe en die voertuig net voor ons was 'n taxi met sleepwa. Daai mense moes alles uitpak. Elke stukkie ding is gedeursoek. Ons het guns gekry. Ons seil is nie eens afgehaal. Ek dink ons moes net ons sleepwa se flap optel. Hulle het gekyk wat binne-in is. Het ons bakkie se flap oopgemaak en net daar gekyk wat daarin is. Ons is deur sonder dat enigiets gedeursoek is. Ons het vir hierdie pastore nuwe speakers gebring. Ons het 'n nuwe amplifier vir hulle gebring. So hulle kan weer lekker musiek maak en worship. Hulle is op hulle gelukkigste as hulle kan worship en die Here se naam groot gemaak. Amen. Amen. En Jan, wat gaan ons môre vir die mense gee? Ons gaan goeie nuus vir hulle bring. Want dis al wat ons kan gee, is Jesus, want hy is die goeie nuus. Daar's niks anderste wat kan werk vir Zimbabwe en hulle hou net vas aan Jesus. So wat 'n voorreg. Amen. Op die volgende videoetjie wat ons wil maak later vanaand gaan ons jou getuienis. Ja, praat ons bietjie oor wat die Here vir my gedoen het. Wat 'n voorreg. En as gevolg van jou sit ek hierso. Jou getuienis het ek op die radio. Ek hoop jy onthou om vanaand dit vir hulle te sê wat ek gehoor het op die radio. Yes, nee, lekker. Awesome om vir die Here te werk. Dan sê. Blessings.